Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dankie dat jy inskakel en ek glo jy kan saam met ons geestelik groei as jy hierdie beginsels vat en toepas in jou lewe. Ons is besig met die beginsels van jou lewe is 'n saadjie. En Jesus het gesê 'n saad sal alleen bly as hy nie in die grond val en sterf nie. As hy dit doen, dan ontkiem hy en hy dra vrug 30, 60 en 100voudig. En dis God se wil vir jou lewe, om vrug te dra, om 'n verskil te maak. En ons het gekyk die elemente wat daar betrokke is en wat ek en jy kan doen, hitte en die wind en die water en hoe 'n saadjie groei. Maar daar's ook challenges. En wat ek bedoel by challenges is, daar's dorings en dissels, daar's onkruid en dit verstringel dat 'n saad ook groei. So ons gaan daarna kyk hierdie week. Hoor wat sê die skrif, Markus 4:18 tot 19 sê: En 'n ander weer is die saad wat tussen die dorings gesaai is. Hulle is diegene wat die woord hoor, maar die bekommernis van hierdie wêreld, die verleiding van rykdom en die begeertes na allerlei dinge dring in en verstrik die woord en dit bly sonder vrug. Mens, ons gaan hierdie week kyk na dinge soos die verleiding van hierdie wêreld na rykdom toe. Net die besige lewe, die allerlei dinge, nê? Nee, ons het mos baie dinge wat ons besig hou. Dit alles keer dat jou lewe jou volle potensiaal gebruik. Daar's 'n beginsel van die saadjie val in die grond, hy ontkiem en hy gaan mooi groei. Daar's kennis en water en alles. En dan kom maar hierdie besige lewe en dit verstringel die saad. So, ek en jy moet in die oggend besluit, wat is ons to-do list vir die dag? Ons moet vandag besluit, Here, waar wil U my gebruik? En dan moet ons nee sê vir goed wat nie inpas nie. Ons kan nie ons lewens vergelyk met die bure nie. Ons kan nie iemand anders se lewe wil leef nie. Dan gaan jou saadjie verstringel raak. So ons moet daai saad oppas, as ek daai woorde kan sê. Ons moet nurture, ons moet beskerm. En een van die grootste beskermers is ons moet nee sê. Ons moet gefokus leef, doelbewus leef dat die saad ontkiem en vrug dra. So, kom ek bid vir jou dat die Here ons help om onnodige dinge uit ons lewe uit te kry. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, ons kort baie wysheid van wat is nodig en wat is nie nodig nie. Here, waar moet my kinders oral betrokke wees en waar hoef hulle nie betrokke te wees nie? Ons kan baie keer voel ons moet oral wees. Ons kan baie keer voel ons moet alles doen. Ons kan baie keer ons vergelyk, veral op social media, mense se lewens en dan dink ons ons moet dit ook doen. Here, al daai dinge steel die krag van die saadjie wat moet ontkiem. So help ons, gee ons wysheid. Waar moet ons nee sê? Waar moet ons nie betrokke raak nie, sodat die saad kan ontkiem en sy volle vrug bereik. Dankie daarvoor, Here, dankie dat U ons gaan help met die wysheid daarvan. In Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.